ek dink die atmosfeer is nog steeds redelik rustig en lekker, maar die min slaap en inspanning begin sy tol eis. Moet ek hier sy vet gewas? Ek kom myne vat. Ek sal nou nie kry. Vanaand aan tafel het ek reg oorkant hom gesit en ek het myself so 'n paar oomblikke gekry wat ek net vir hom gesit en kyk het en ek dink iemand raak vir jou soveel mooier hoe beter jy hulle leer ken. So ek dink hy's 'n mooi man. Maar is so stil. Ek dink jy gaan plek hê vir 'n tweede een. Bly mee. Die ander twee hou baie van chillies. Ek is glad nie 'n chilly mensie, so te sê ek, okay, vanaand sal ek hulle is 'n bietjie bederf en 'n chilly op my burgers sê. Ek sal nog steeds eerder Ava opsit of nog mayo. Ek weet nie of nou. Ek dink ons het verseker Ava gemis op die tafel vanaand. Of dit in my guns gaan wees of in Esmeralda se guns, ek het geen idee nie. Ek dink miskien sal hy 'n bietjie meer rasioneel wees noodwendig as emosioneel. Dis die bad dude. Dis all right. Al weet ek daar is goed wat op pad is en goed wat besig is om te gebeur, probeer ek amper dit teenkant te skuif sodat dit wat kom nie dit wat is verdryf en bederf nie.